Daar is altyd hierdie ding by ouer expats, my ouderdom en ouer, dat ons verstaan in die eerste plek nie online bemarking nie of online marketing nie. En daarom vertrou ons dit dan nou ook nie. Nou hoor jy dinge soos ja, maar dis 'n Ponzi scheme en dis 'n piramideskema wat die verste van die waarheid is wat jy kry. Ek maak geld aanlyn. Dis nie 'n Ponzi skema nie, dis nie 'n piramideskema nie. Ons glo nog, ons generasie. Jy moet in jou karretjie klim en werk toe ry. Daar wil jy jou baas sien. Jy wil inklok. Jy wil die gebou sien. Jy wil die ander werksmense sien. Jy wil 'n produk sien. Dit is net hoe ons groot gemaak is. Ons glo ons moet dit sien. Tye het verander. Tye het verander. Alles vandag gaan oor online marketing, online besigheid. Dink vir jouself, die hele wêreld digitaliseer. So ek meen, dit is belangrik en dit is wat vir my werk. Ek het 'n stelsel, 'n online stelsel wat die sales funnels vir my gee, wat my leads doen, wat my bankrekeninge kontroleer as daar betalings is. Dis 100% 'n geautomatiseerde stelsel. En glo my, ek was soos julle. Ek glo nie in tegnologie nie. Maar hierdie werk vir my regtig. So as ek vir julle kan wys hoe dit werk en hoe dit vir my werk en hoe dit my lewe verander het. Stuur net vir my die woord online in 'n WhatsApp. My nommer is onder en ek kom terug na julle toe.